Ons is in God se beeld gemaak. Wat beteken dit? Wel, dit beteken ons verteenwoordig God hier op aarde. Dis 'n maklike een, stem julle saam, dit het ons uit Genesis uitgehaal. Maar dit kom saam met 'n taak. En dit beteken, dis nie net iets wat ons is nie, dis iets waarvoor ons gemaak is. Ons is gemaak vir 'n verteenwoordigingstaak. En die vraag wat ek jou volgende wil vra is jy besig om God te verteenwoordig in jou huis, by jou werk, by jou skool, by jou universiteit, waar jy is, is jy besig om God se wil, God se lewe aktief uit te leef daar? Dis die vraag wat jy moet vra. En wanneer daar afgode in my lewe is, dan besmet dit my lewe en ek kry nie daai taak uitgevoer nie. Genesis 1 vers 26a. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons. Julle onthou hoe werk dit, as ek ophou gaan julle aan. Kom ons maak die mens na ons. Ons beeld. Oké, okay, julle het dit. So ons is God se verteenwoordiger hier op aarde, ons verteenwoordig die Here. Dit beteken 'n paar goed. 2 Korintiërs 5 vers 20 sê weer we are therefore Christ's ambassadors. Dit beteken, dis nie net as iemand na my kyk, het jy al die ding gehoor aartjie na sy vaartjie. Die appeltjie val nie ver van die boom af nie. Jy sê dit wanneer 'n kind optree soos sy pa of lyk soos sy pa, wanneer jy die ou foto's kyk en sê, "My jene, Santi, kyk nou net hier. Jou klein kind lyk dan net soos jy toe jy 'n kind was." Né? Nee, dan sal ons nou iets soos dit sê. Maar hierdie is meer. Met ander woorde, ek kyk na jou kind en ek sê, "Ah, jou kind lyk amper soos jy." Ja, ek kan sien dis. Hierdie is meer as dit. Hierdie is 'n aanstelling wat ek en jy. Dis 'n amp wat ons het. Dis half en half, daar's 'n afvaardiging. Ek sit 'n chub op jou boek en ek sê jy gaan elders, jy moet my verteenwoordig. Maak dit sin? Dis nie net ek lyk na iemand nie. Ek moet iemand gaan verteenwoordig. Ek moet God verteenwoordig waar ek is. Dit beteken hoe ek leef maak saak. Stem julle saam? Hoe ek optree, maar dit wat ek sê, dit wat ek doen, dis hoekom die 10 gebooie daar is. Jy is om vir my te sê, jy nie, jy behoort te wees nie, jy is dit. Maar wat wys ek en jy? Hoe lyk dit? En dis hoekom die Here wil hê, ek en jy moet versigtig wees hoe ons lewe. So, kom ek begin net gou-gou. Wat het met die ou Johan gebeur? Ek hoor hy's oorlede, hy's afgesterf, jy het daai deel, né? Hy's dood. Wat dit beteken is, toe ek die Here Jesus aangeneem het, het ek my rug gedraai op my ou lewe, né? So ek verwerp dit, ek ontken dit, ek verloon myself. Dis wat dit beteken. Nou, wanneer ek dit doen, dan kan ek die pad begin stap om nie myself die hele tyd op die voorgrond te sit nie. Ken julle sulke mense wat hulle blaas altyd hulle eie bassein? As jy nou as hulle vertel altyd van hoe goed hulle is en wat hulle altyd doen en alles. Nou, dit was wie ek was. Nou het verander. Nou vertel ek hoe goed God is en hoe goed Jesus Christus is en wat hy in my lewe kom doen het. Galasiërs 2 vers 20. Dis nie meer ek wat lewe nie. Die ek is dood. Daar mag niks meer net oor wees nie. Dis nou Christus wat in my lewe. So ek verteenwoordig die Here Jesus hier op aarde. Ek is Christus se ambassadeur. Dis 'n amp wat ek het. Dis nie 'n aardjie val of aardjie na sy vaartjie of die appeltjie ver. Dis nie soos net ek staan passief nie. Hier is 'n aktiewe ding. Ek verteenwoordig Jesus. En ek en jy moet baie, die Engels is mindful wees wanneer ek by my werk is, wanneer ek by die huis is, wanneer ek by die skool is, wanneer ek in die straat is, dat wanneer mense my sien om te verstaan ek verteenwoordig iets. Ek verteenwoordig iemand. Ek verteenwoordig die Here Jesus. So, geen afgode want dit besmet jou. Dit rokkel jou verhouding met die Here af. Dit juis wat jy moet word, meer van wat ons nou nog gaan kyk, gaan nie gebeur nie, want ek word meer na iets anders. Ek maak 'n God, julle moet dit lees in die Ou Testament waar die profete die volk aankla. Julle gaan nie, julle vat 'n stuk hout. Julle sny 'n beeld uit. Julle spandeer baie moeite om dit mooi te maak. Julle vat julle vrouens se goud en silwer en julle maak die gedrog mooi, né? Nee? En dan sleep julle hom uit. Julle maak 'n vuur, julle bring 'n offer vir hom en dan moet julle hom weer terugsmeer anders dan gaan die son die ding stik in brand. Dis die gode wat julle aanbid. Nou dis snaaks. Dis baie komies as die profete dit beskryf. Maar as ek en jy dink die goed wat ons bo God stel in ons lewe is presies dit. Dis presies dit. Dis goed wat wegval en dis goed wat ons afrokkel van die Here af. Maar nou is die vraag: as mense vyf goed moet neerskryf van wat ek verteenwoordig, wanneer ek hulle gaan vra, jy vra by my werk, ek vra by jou werk, jy vra by my huis, gaan sê, nee, hierdie ou, hy jaag net geld. Hy jaag net geld, is al wat hy doen.
Wie se naam is op my? Wie se naam is op my geskryf? As mense met my te doen het, omdat ons verteenwoordig die Here Jesus, weet die mense dit? Of, want sien, die grootste getuienis wat mense van ons het, is eintlik dit wat gaan uitwys. Sien hulle dat ek Jesus verteenwoordig? Of verteenwoordig ek iets anders daar buiten? En dit is 'n belangrike vraag wat ek en jy moet vra. Dit is, ek en jy het 'n groot verantwoordelikheid. Hier is 'n groot verantwoordelikheid. Kom ek sê vir jou, kom dit 'n groot verantwoordelikheid is, want siele hang hiervan af. Ek wil nou eintlik die vraag gevra het, wie sit vanoggend hier en weet jy is soos in totaal en al verlore, jy is ongered en jy is heeltemal op pad hel toe, en nou, ek sou gevra het, jy weet, jy moet opstaan. Nou, as so 'n persoon sou opstaan, sou hulle nie minderheid gewees het, stem julle saam. Ek aanvaar die meeste van julle wat hier sit is gered. Kan iemand amen sê daarop? Okay. Waar is al die verlore mense? Hulle is al buite, waar ek en jy Christus moet uitleef. En as ek en jy dit nie doen nie, is hulle in die moeilikheid. En dis kom dit so belangrik. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor die Here Jesus, maar ons het ook 'n verantwoordelikheid teenoor die mense wat daar buite is. Okay, so wat sien mense in my? Wat se beeld straal ek uit? Daai vraag moet ek vir myself vra. As ek daai vraag kan antwoord, kan ons aangaan na die tweede een. So die eerste een is, wat doen ons? Ons verteenwoordig. God maak ons na sy beeld. Hy stel ons aan as sy verteenwoordiger.